Goeiemiddag. Ek is seker baie van u het al gewag vir Leon Schuster en ons gesels vanmiddag met hom. Leon, hallo. Christine, middag. Al die Hierdie mense. breakdance van jou het die wêreld oorgeneem, is op almal se ore en oë. Man, breakdance, jy wonder nou seker waar kom dit vandaan, hè? Dit is 'n snaakse, hier staan die eysterperd hier langs my en as ek op hom sit, dan voel 'n man lekker vere hier onder, jy weet. Ek was bietjie in Amerika gewees in Augustus maand. En ek sê nou vir jou, waar jy loop in Amerika, om elke hoek, om elke draai, is daar 'n ou wat hierdie rukkings het, jy weet, hierdie tipe ding. En vir 'n Suid-Afrikaner wat die eerste keer daar kom, is het natuurlik 'n geweldige ding om dit te sien. En dat hy so 'n hoedjie voor hom, en dan gooi die mense geld in daai hoedjie. Ek het aanvanklik gedog dis ritteltit of 'n senuweetoestand en 'n ding, en dan betaal die mense dat die ou sy operasie kan kry. Dis toe eers later dat ek uitgevind het dis wat hulle breakdancing noem. En toe dink ek, kom ons vat iets vir die boere op 'n breakdance lyn, en ek dink toe onmiddellik aan breekdans, want breek is nou breek. Maar toe klik dit by my, breek kan ook beteken in Engels om te briek, né, om te rem. Dis eintlik 'n verkeerde woord, maar sê so lekker briek. En dis waar die ding breekdans. Dis toe waar hierdie een ook in die Dis prentjie waar hy toe in die prentjie gekom het, jy sien. Hierdie hele komiese ding van jou, dink jy nie partykeer dit is 'n waagstuk nie? Want die grens tussen komies en nie komies nie. Ja, dit is nogal moeilik. Jy weet, as 'n mens 'n liedjie skryf of jy 'n teks skryf of jy 'n skets doen vir die verhoog of wat ook al, dis 'n waagstuk. 'n Mens is bang, gaan dit werk, en jy weet nooit voor dit gewerk nie. Dis 'n moeilike ding, maar ek kan vir jou sê, daar's geen groter kompensasie as 'n mens gewerk het aan 'n ding en dit werk. En dit werk. Dink jy nie die verkeersmanne gaan vir jou kwaad wees daaroor nie? Ag Christine, jy weet, ek sê 'n verkeersman is 'n karakter. Hy is 'n Suid-Afrikaanse karakter, hy moet dit so aanvaar. Hy is 'n mens wat gehaat word. Dit is so, maar hy is 'n mens wat net so lief gekry word. Dis hierdie pool tussen haat en liefde. En wat 'n beter karakter kry jy? Dis soos Mike Schutte, dit is soos 'n verpleegster kan 'n karakter wees. En toe ons die ding gedoen het, het ons die lieflikste samewerking gehad Gehad van hulle. van Roodepoort se manne. Dis die manne saam met wie ons gewerk het. Baie dankie vir hulle. Leon, ons verstaan dat jy nog met ander video-opnames ook op die oomblik besig is. Vertel ons bietjie daarvan. Ons is besig om 'n videoband te maak van al die liedjies, of van die liedjies wat ek al op plaat gesit het, op dieselfde manier wat ons breakdance nou gedoen het. Ek dink daar is 'n behoefte om bietjie lekker te lag. Ek dink Is jy besig met ander werk vir televisie? Ons is baie gelukkig. Ons het 'n reeksie gekry, kort humorreeksie waarmee ons nou druk besig is, en ons sal so volgende middel van die jaar, as ons die lewe hou, sal die ding uitgesaai word. Leon, sorg jy self vir al jou grappe? Wie help jou met jou musiek? Ag Christine, ek glo nie enige mens kan self net op homself aangewese wees nie. Jy weet, jy het hulp uit alle oorde, jy het hulp van bo en van jou vriende en jou pelle, en daar moet ek die name noem op die musiekfront van Boet Pretorius, André Viljoen, dis manne saam met wie ek 'n fantastiese ding kan doen. Verhouding het. En die musiek self van die liedjies, komponeer jy dit self? Party is my eie, party. Ek hou daarvan om 'n bekende liedjie te vat en 'n parodie daarop te skryf. Dit werk, en terwyl dit werk, doen ek dit. Vertel gou vir ons iets van die liedjies op hierdie plaat net kortliks. Die een wat ons nou gaan kyk is Daai Voël. En ek weet nie, ek kan nie vertel nie. Ek dink ons moet maar kyk daarna. Die kykers moet net onthou, die karakters wat daar te sien is, is nie regtig hulle nie. Ons groet vir Leon, baie dankie. Baie dankie, Christine.